Na 'n heerlike naweek wil ek graag met jou praat oor watter tipe nalatenskap jy vir jou gesin gaan agterlaat. Om 'n goeie en 'n goddelike nalatenskap vir ons kinders te kan gee, dit behoort 'n hoofdoelwit van die lewe te wees. Ouers moet veral hieroor nadink. Ek wil 'n bekende verhaal van twee gesinne met jou deel. In 1900 het die Amerikaanse opvoedkundige, wat ook 'n predikant was, A.E. Winship, die afstammelinge van een van Amerika's mees bekende predikers en teoloë, Jonathan Edwards, gaan navors. Edwards is in 1703 in Connecticut gebore, hy daar groot geword. Hy het universiteit toe gaan op die ouderdom van 13. Hy het later president geword van die college wat nou bekend staan as Princeton. Die navorsing het gegaan oor 1394 afstammelinge van Edwards. En die verhaal van Edwards is 'n voorbeeld vir wat sommige opvoedkundiges die vyf generasie reël noem. En dit is in die eerste plek hoe 'n ouer hulle kind groot maak, tweede die liefde wat hulle gee, drie die waardes wat hulle leer, die emosionele omgewing en die opvoeding beïnvloed nie net hulle kinders nie, maar ook die volgende vier generasies wat na hulle kom, ten goede of ten kwade. Edwards het 'n sterk pligsbesef in sy rol as pa getoon. Hy en sy vrou Sarah het hulle kinders merkwaardig groot gemaak. Hulle het 11 kinders gehad. Hulle het altyd probeer tyd maak vir hulle. Nou iemand wat in ongeveer dieselfde tyd in New York gewoon het, het bekend gestaan as Max Jukes. Die Jukes familie is deur die sosioloog Richard Duckdale bestudeer en hy het beskrywe in 'n boek wat hy gepubliseer het. En die kontras tussen die twee familielyne is nogal merkwaardig. As jy kyk na die afstammelinge van Edwards, dan sluit dit in na Amerikaanse visiepresident, 3 senatore, 3 goewerneurs, 3 burgemeesters, 13 college presidente, 30 regters, 65 professore, 80 openbare amptsdraers, 100 prokureurs, 62 dokters, 75 weermag en vlootoffisiere, 100 predikante, sendelinge of teologiese professore en daar was feitelik nie een wetsoortreder tussen hierdie nageslag nie. Hoe kan jy dit verduidelik? Edwards was 'n godvreesende man, maar hy was hardwerkend, intelligent. Verder sê Winship, baie van die talent, die hardwerkendheid en die karakter van die meer as 1400 van Edwards se familie kan jy direk toeskryf aan mevrou Edwards se invloed. Aan die ander kant het die Jukes afstammelinge 7 moordenaars, 60 diewe, 128 prostituie ingesluit. 50 van hierdie vroue was gemiddeld 15 jaar in hierdie lewenstyl vasgevang. Daar was 140 mense wat in die gevangenis beland het. 280 het op straat gebly. 440 was verwoes deur alkoholverslawing. Uit die 1200 afstammelinge wat bestudeer is, het 300 voortydige sterwe onnatuurlik. Daar is berig dat daar 67 was wat seksuele siektes opgedoen het. Boonop is daar geraam dat Jukes se afstammelinge die staat ongeveer $1,300,000 gekos het. Duckdale het die Jukes gesin beskryf as die afstammelinge van 5 susters. Volgens die uitgawe van 8 Maart 1902 van The School Journal is dit maar net so nagevors. Die byna universele eienskappe van die Jukes was luiheid, ongeletterdheid en 'n vulgariteit. Hierdie eienskappe het gelei tot siekte, tot skande, tot armoede, tot misdaad. Wanneer jy hierdie Edwards en Jukes gesinne langs mekaar plaas, is die verskil duidelik. Dis soos dag en nag. Wat maar net weer onderstreep, wat 'n kragtige invloed het ouers se voorbeeld en leierskap op hulle kinders, hulle kleinkinders en die wat daarna kom. Toegegee, mense kan hulle probleme oorkom, natuurlik, deur die Here se genade, deur self in te spring. Maar weet jy, dis die uitsondering, dis nie die reël nie. Gewoonlik val die appel nie ver van die boom af nie. Die manier waarop ons vandag ons ouerskap beoefen, gaan die komende generasies beïnvloed. En die vraag is natuurlik, wat se nalatenskap gaan oor jou geskrywe staan? Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons 'n nalatenskap het. Geef vir ons die genade om dit iets blywends te kan maak. In Jesus naam. Amen.